And Okay, sound do it. speed, Margot, if you can just give us a hand clap in front of the camera, please. Ja, ook weer hande klap. Ja, net 'n hande klap, net vir Just lift it. Lift it a bit Oh. more. Marga van Rooyen, vertel vir my van die karakter wat jy speel. O ja, ek het 'n vreeslike interessante karakter. Op die oog afvat, dan is dit nou 'n gewone tannie in 'n aftreeoord. Maar sy word nou gekonfronteer deur Alzheimer's in haar onmiddellike omgewing. Maar daar is 'n uitkomkans. En dit bring 'n baie interessante kinkel in die storie. Buurvrou. En nee, ek is nie 'n sexual predator nie, so jy hoef nie bang te wees nie. Tannie Marietjie, maar jy kan my Kiki noem as jy wil. Nee, dankie. Henry. Ek weet, jou oupa sê jy speel so mooi klavier. En dit bring my by my volgende punt. Dit is vir my 'n baie interessante onderwerp. En dis ek oral. En dan is ek self al amper in 'n senior burgers, het ek senior burger status. En ek is amper ook daar. So ek weet nie of ons so baie voorbereiding nodig het nie. Behalwe om die woorde te leer en om, dis 'n geweldig interessante storie, jy weet, om insig te kry in die storie. Wat alles gebeur. Daar's dinge wat in die kop gebeur, daar's dinge wat werklik gebeur, daar's dinge wat half 'n sprokie-agtige element het. Daar's die werklikheid van oud word. Dit is werklik in die verhaal, hoor. Etienne, die skrywer, het my uit die bloute uitgebel en of ek nou in hierdie film van hom sal speel. Toe sê ek, ja, stuur die teks. En toe ek die teks lees, toe is dit vir my so interessant om te dink dat dit deur 'n jong man geskryf is. En met soveel insig in die kwessie van oud word. Dat ek dadelik ja gesê het. En ook natuurlik omdat dit vir my baie lekker is om met jong mense te werk.